Goeiemôre, liewe broers en susters. Dis vir my lekker om op hierdie wyse ook saam met u te kan kuier. Ons weet, dis nie heeltemal die beste manier nie, maar ten minste het ons die tegnologie om op hierdie wyse saam te kan kuier. Mag die woord van die Here vanmôre vir, vir my en vir jou moed in ons hart kom gee. Mag dit ons krag kom gee om ook in hierdie moeilike tye dan alles wat ons bedreig die hoof te kan bied. Mag sy woord in sy heilige gees regtig in ons harte vanoggend 'n motivering kom gee en kom bring kom ons word vir 'n paar oomblikke stil voor die Here Here ons Here hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde hoe glansryk alles wat u in die hemelruim geplaas het u het die maan en die sterre 'n plek daarin gegee u het die mens gemaak en hom met eer en aansien gekroon I laat om heers oor die werk van u hande. Hoe wonderbaar is u naam oor die hele aarde. Amen. Broers en susters, wees vanmôre gegroet. Genade, barmhartigheid en vrede. Dit kom van God ons hemelse Vader en van die Here Jesus Christus, die enigste seun van God die Vader, en dit kom vanmôre van die Heilige Gees wat die waarheid aan my en jou hart kom bekend maak. Kom ons sing 'n loflied saam tot eer van die Here. Psalm 100, juig almal tot God se lof en eer. Maak nie saak hoe dinge rondom ons lyk nie, ons het rede om aan die Here die nodige lof en eer te bring, omdat hy ons krag en ook ons sterkte is. Kom ons loof hom met ons hele hart saam. 当天如。复。

wil vra dat jy ook nou dat ons die Here geloof het ook met woorde sal erken en sal bely dat hy die Vader en die Seun en die Heilige Gees is want broer en suster dis net die Heilige Gees wat ons kan help om om te bely en te erken dat God die almagtige Vader van hemel en aarde is wil jy nie in jou hart dan saam met my die volgende belydenis kom doen nie Ek glo in God die Vader, die almagtige. Ek glo dat hy die skepper van die hemel en die aarde is. Ek glo in Jesus Christus as die enigste seun van God wat in my plek vir my sonde aan die kruis gesterf het. Ek glo dat God hier by my teenwoordig is deur sy Heilige Gees en die waarheid van God se genade en die liefde van Jesus aan my kom bekend maak. Kom ons bid saam. Here ons loof U, aanbid U en dank U omdat ons deur U genade en deur geloof van sonde verlos kan wees. Dankie dat ons U ons Vader kan noem, ons Vader wat sorg en voorsien. Ons vra opreg dat U vandag sal voorsien dat ons op koers sal bly in hierdie wêreld wat eintlik 'n doolhof is. Ons eie krag is min en onbetroubaar. Here ons pleit by U om innerlike krag om die wetloop wat ons hartloop met volharding te hartloop. Rus ons asseblief toe en gee dat U gees ons vandag laat fokus op Jesus en die bemoediging wat ons deur Hom kan kry. Ons vra dit dan ook in die oorwinnende naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek lees vir oggend met U saam net 3 verse uit Efesiërs hoofstuk 3 vers 14 tot 16. Nou dit is Paulus se gebed aan die gemeente in Efese. So ek gaan 'n kort stukkie daarvan vandag met u hanteer, vers 14 tot by vers 16. Daarom kniel ek in gebed voor die Vader aan wie die hele gemeenskap van gelowiges in die hemel en op die aarde sy bestaan te danke het. Ek bid dat hy deur sy Gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Ons lees net oor. Ons teksvers dan viroggend vers 16. Ek bid dat hy deur sy gees uit die rykdom van sy heerlikheid aan julle die krag sal gee om innerlik sterk te word. Liewe broer en suster, ek en jy is op hierdie stadium naastigtelik op soek na dinge wat ons kan help in hierdie moeilike tye. Ons streewe almal moontlik hopelik na inentings teen hierdie virus. Die mensdom soek na maniere om om te oorleef, ons soek na geluk. Ons soek na vrede op aarde. En het jy al daaraan gedink dat baie min van hierdie goed vir ons beskore sal wees as ek en jy nie binne in onsself deur God innerlik sterk gemaak word nie. So wat is my en jou grootste behoefte vir môre? of connect dit dalk noem wat is die nodigste behoefte wat ek en jy vandag het en as ek die Bybel reg verstaan dan lyk dit vir my is dit innerlike krag en innerlike sterkte wat dalk vir môre die heel eerste behoefte op ons lys moet wees nou Paulus is daarvan bewus dat hierdie gemeente Efese so waaraan hy skryf eintlik oor 'n klomp gawes beskik en hulle is eintlik goed toegerus, hulle is goed ingelig oor oor dit wat die Here aan hulle kom skenk het. Jy kan maar net die vorige hoofstukke gaan lees. Maar veral in hoofstuk 2 het Paulus kom skryf dat hierdie gemeente was dood as gevolg van hulle sonde. Hulle lewe nou Hulle het 'n baie goeie begrip van die liefde van God wat deur Jesus 'n werklikheid geword het. Hulle besef Hoofstuk 2 vers 8 dat hulle uit genade gered is en deur geloof is hulle nou kinders van God en hulle kan nou lewe. Maar 'n boonbehalwe dit kom Paulus nog steeds en hy kom bid vir hulle hierdie een belangrike ding. Hy sê ek bid dat julle innerlik sterk sal wees. Nou Paulus sê nie daarmee dat hierdie Efesiërs nou nou eintlik 'n klomp swakkelinge is nie. Hy bedoel net, ehm um, ek en jy en ook hierdie gemeentebroer en suster kan nooit op 'n punt in ons lewe kom waar ons sê dat ons nie meer innerlike krag nodig het nie. Paulus bedoel hier, hy sê julle is slegs gelowig is omdat dit die werk van God is omdat God dit moontlik gemaak het dat hy die een is wat oor genade beskik het dit vryelik geskenk het en my en jou 'n geloofs-oortuiging gegee het sodat ons dit aanvaar het maar dit beteken nou nie dat ons ten volle em um, innerlik sterk is nie maar hy bid dat ons daagliks innerlike krag sal ontvang en hy sê dit is jou noodigste behoefte. 'n Broer en suster, ek hoop u stem met my saam vanoggend. Dit is op hierdie oomblik dalk die noodigste behoefte wat ek en jy nodig het. Innerlike krag. Nou broer en suster, al is ek en jy vandag kinders van die Here alles ek en jy vandag oortuig van die liefde en die genade van God die Vader al is ons oortuig daarvan dat ons verhouding met God herstel is ons in 'n liefdesverhouding met hom leef is die waarheid steeds dat ons teen versoekinge hier op aarde moet stry die waarheid is steeds dat sonde 'n negatiewe impak op die kerk en op elke kind van die Here kan hê en dat ons blootgestel is aan hierdie sondige dinge van die wêreld. En daarom kom wys die Here vir ons. Ten spyte van al hierdie goed, dis eintlik die nodigste behoefte wat jy het om al hierdie negatiewe goed te oorwin en te oorbrug. En ons kan nie vandag strei nie, broers en susters. Gaan sit 'n bietjie diep hieroor en nadink. En dan gaan jy sien hoe reg Paulus dan dan was om te kan sê dat jy eintlik net innerlike krag nodig het om deur hierdie moeilike tye te kan kom. Dink bietjie wat bedreig my en jou vanmôre. Ons staan magteloos teenoor 'n klompie goed binne in hierdie lewe, dis teen siektes, dis teen natuurampe en en God wil ons vanmôre kom bewus maak dat ons iets het om al hierdie dinge te kan oorwin. Ons is tog oorwinnaars in die naam van die Here Jesus Christus. Hy wil vir ons sê ons het die innerlike krag om hierdie wêreldse goed te bowe te kan kom. En hy erken ook. Hy sê hierdie gemeente, al het hulle al die goed, al het hulle al die oortuigings van God se liefde en genade en leef hulle in 'n persoonlike verhouding met hom, hulle steeds moedeloos word. Gaan lees maar vers 13. Hy sê hierdie gemeente moet oppas dat hulle nie in moedeloosheid verval nie. Is dit nie vir my en vir jou ook vanoggend 'n riem onder die hart om te kan hoor al is ons moedeloos dat ons steeds die nodigste by God kan kry en ons dit vandag in besit kan neem. En daarom kom bid Paulus broer en suster vir hierdie gemeente. Binne hulle moedeloosheid sê hy vir hulle ek het vir julle hierdie een ding innerlike krag. En nou moet ons mooi kyk na die betekenis van die oorspronklike woord vir hierdie innerlike krag. Dis die woord dinamies of dinamie soos wat dit hier vertaal word. Dis wat krag beteken. Dit beteken intense krag. Nou hoor jy ook die woord dinamiet. Ontsettende krag, geweldige krag. Hoor mooi hoe speel Paulus met hierdie woord. Hy sê ek bid vir julle dat julle in julle moedeloosheid met hierdie dinamietkrag hierdie sterk dinamiese innerlike krag gevul sal word sodat julle in julle lewe deur julle werk, deur alles wat julle moet verduur, deur die versoekings wat op julle pad kom, dat julle dit met innerlike krag sal kan volbring. Maar meer spesifiek broers en susters, bid Paulus dat hierdie gemeente innerlike krag sal hê om ten spyte van al hierdie goed wat hulle lewe aanbandel, hee, nooit hulle roeping wat God vir hulle gegee het, sal kom versaak of verloën nie. En dan kom sê hy vir hulle. Hy sê hierdie innerlike krag is beskikbaar vir jou as mens in totaliteit vir elke aspiek van jou lewe. Paulus sê hierdie innerlike krag is die bron van jou innerlike energie. Hy sê sonder dit, sonder geestelike krag, innerlike krag sal julle geestelike lewe maar lou en flou wees. En hierdie innerlike krag stel vir julle in staat en vir my en staat broers en susters om 'n geestelike, etiese, morele lewe In hierdie warboel van gemors van hierdie wêreld te gaan uitleef. Innerlike krag is ons geestelike bronstof. Dis die krag van ons geloof. En hierdie het niks met spierkrag of enigiets anders ter te doen nie. Dis die innerlike krag wat God vir jou gee, die innerlike krag vir jou as mens, die krag vir jou, vir my en vir jou gees. Dis wat Paulus dan hier vir hulle wil kom sê. Nou wat bedoel Paulus? as hy hierdie bede bid. Hy sê: "Julle gemeente in Efese of julle broers en susters hier in Hartswater of elke persoon wat hierna luister, vir jou om oorwinnend en steeds met vreugde en vrede in hierdie wêreld te kan leef, moet jou totale mens versterk word. Jou totale innerlike moet deur God versterk word." En dit beteken Ek gaan versterk moet word in my gedagtes want broers siter hoe maklik kan ons gedagtes in hierdie negatiewe wêreld negatief beïnvloed word ons emosies kan negatief wees ons begeertes kan negatief wees ons weerstandigs vermoë kan negatief wees maar Paulus sê nee ek wil bid dat jy steeds helder denkend sal wees wanneer jy in hierdie moeilike wêreld lewe dat julle nie die deur eh uh, dat julle emosies julle nie op loop sal sit in hierdie omstandighede nie sodat julle innerlik jou hele mens wees sterk gaan wees om in hierdie wêreld steeds gehoorsaam te wees aan dit waarvoor die Here vir my en vir jou roep nou broer en suster wat gebeur wanneer ek en jy innerlik versterk word Kan ek dit somme vandag genoem, dit is 'n verhoging in jou in jou lewenstandaard, 'n verhoging in die standaard op alle terreine van jou lewe. Want wat gebeur dan? Dis dan wanneer ek die mooi goed begeer, die goeie goed begin begeer wat in ooreenstemming is met die woord van die Here. Dis dan nie wanneer ek en jy ook in hierdie lewe, in hierdie oorlog wat ons het, kan veg met die wapens wat God vir ons gee en daardeur 'n oorwinning oor over die bose dinge kan gaan behaal. Gaan lees maar Efesiërs verder, net Efesiërs 6. Jy en ek kry er krag om die sonde van hierdie wêreld te oorwin en die dood te kan oorwin en vir Christus Jesus kan lewe. Daarom broers en susters, ter innerlike krag stel ons in staat om al die slegte dinge, ons teleurstellings en al ons vrese binne in hierdie wêreld te kan te kan oorwin. Jy kry dit reg om alles te ooreen wat druk plaas op jou. So die innerlike mens, hoor mooi wat ek sê broers en susters, kan binne in 'n wêreld wat bloei van die sonde, wat bloei van siektes, wat bloei van slegte goed Kan ek en jy dit regkry om op geestelike vlak 'n bloeityd te kan beleef? Ek dink as jy gaan lees in die geskiedenis van die kerk en van die mensdom, dan was die grootste geestelike bloeitye tye waar dit op alle terreine net sweet en bloed was broers en susters. En nou kom bid Paulus en hy kom sê ek bid dat julle innerlik sterk sal word. U sien dis allereerst Paulus se gebed dat hy sterk sal wees voordat hy enigstens kompleet dat die wêreld in alle opsigte sal kom verander. En daarom broer en suster is innerlike krag iets wat God vir jou kan gee. Dit kan net van God afkom. Jy moet tog nooit staat maak nie broer en suster op 'n predikant of 'n pastoor of enige geestelike leier en sê maar hierdie persone is in staat om hierdie krag vir my te kan gee. Broersitter, ek kan nie. Al wat ek vandag vir jou kan doen, ek kan 'n wegwyser wees in die hand van God, in diens van God. Ek is vir oggend net iemand wat vir jou die rigting wil wys. Ek is iemand wat vir jou wys hoe jy hierdie innerlike krag in u hande kan kry. En wat 'n voorreg is dit vir my om dan vir oggend op hierdie manier ook 'n bedienaar van die woord te kan wees en vir jou daarmee kom jaop. Broer en suster, innerlike krag gaan alleenlik vir jou beskore wees wanneer jy in kontak met God kom. Kan ek dit anders stel? Wanneer jy in kontak met die Heilige Gees kom. Die woord is tog baie baie duidelik daaroor. Geen innerlike krag gaan ooit vanuit enige mens kan kom nie. Die Bybel is skilder dat ek en jy eerder mense is wat swak is en wat afhanklik is van God alleen. Maar dit ek en jy tot baie dinge in staat is as ons weet dat God ons daartoe in staat kan kom stel wanneer hy die krag daarvoor gaan kom vers, kom voorsien. En daarom liewe gemeente, wie die krag van Gees van die Heilige Gees ontvang, wie gevul word met die Heilige Gees, sal oorwindend lewe oor alle omstandighede wat hom bedreig. En wanneer is dit vir ons beskikbaar? Dis vir ons beskikbaar wanneer ons God gaan leer ken. Dis vir ons daagliks beskikbaar en as ek en jy weet, die enigste plek waar ons dit kan kry is in sy woord en deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Liewe gemeente, <coughs> dit is die Heilige Gees se inwoning in ons hart wat vir my en vir jou in staat stel om die sonde te oorwin om die bedreigings van hierdie wêreld die hoof te kan bied. So daarom, hoor mooi, innerlike krag direk afhanklik van die gees van God wat in my woon en die gees van God wat dit aan my kom skenk en die geeseteenwoordigheid is die persoon wat die bron van ons geloof is. Die bron van ons motivering is. Dis 'n persoon, die Heilige Gees is 'n persoon. Dis God wat self by ons teenwoordig is en wat aan my en jou vandag moet wilkom gee. Geduld wil kom leer, blymoedigheid wil kom gee, uithou vermoë wil kom gee wanneer die beproewings en die uitdagings van hierdie wêreld moontlik vir my en vir jou te veel begin word. Maar die Here kom waarskynlik ons ook ver oggend. As hy sê moenie agteroor gaan sit en dink hierdie goed gaan sommer net met jou gebed, dit God het sommer net uit die bloute uit vir jou gaan gee nie. Ek dink die Bybel is ernstig. As hy vir ons sê dat ons met erns moet soek na die Heilige Gees en moet erns moet vra dat ons met die Heilige Gees vervul kan word. Paulus bid dit vir hierdie gemeente. Ek bid dat jy in hierdie waarheid onderrig sal word. Ek bid dat jy geleer sal word hoe jy met die Heilige Gees vervul kon word. Prinsister, daar is nie kitsoplossings nie. Ek wil regtig viroggend dit weer kom benadruk dat ons moet ophou soek na kitsoplossings om innerlik versterk te kan word. Ek ervaar baie keer dat mense begin gryp na grashalms wanneer dit by geestelike krag kom. En u kan dalk van môre van my verskil broers en susters, want daar is maar weinig indien enige buite-Bybelse dinge wat vir my en vir jou op die regte wyse innerlik en van binnekant af kan kom sterk maak sodat ons oorwinnend kan kom lewe. Mense begin soek deesdae na geestelike ervarings Nulle begin self soek na mense wat ons innerlik kan kom sterk maak. Nou broers en, broer en susters, as jy vir oggend innerlike krag nodig het, het ek vir jou twee bronne. Die Bybel praat van hierdie twee bronne tot ons beskikking. Ja, natuurlik is dit God, maar hierdie twee bronne is natuurlik daaglikse bestudering van God se woord en om daagliks in gebed voor die Here te kom staan. Prinsester, is dit nie bietjie onverantwoordelik? En is dit ook nie bietjie onbillik teenoor iemand anders om te verwag dat 'n ander mens op aarde um, verantwoordelik is vir my innerlike sterkte of my geestelike groei of my geestelike volwassenheid nie. Ek dink regtig dus dit is bietjie onbillik. Terwyl die Here vir ons wil sê hy is die enigste bron van krag en hy gee dit en hy skenk dit vir ons deur sy woord, deur sy gees en deur gebed. Nou broers en susters, die oomblik wanneer ek en jy die blaam gaan plaas op ander mense. Ehm um, of kan ek dit onderstel? Die oomblik wanneer ek die blaam op ander mense begin plaas vir die gebrek aan my eie geestelike groei. Getuig dit maar net daar van my eie onvermooligheid om die woord van die Here te lees en dit getuig van my eintlik karige gebedslewe voor God of om voor die Here stil te wees. Verklap dit nie maar iets van ons eie geestelike bankrotskap nie. Broer en suster, die blame kan jy net op jouself plaas wanneer my en jou geestelike lewe maar 'n bietjie armoedig begin raak. Maar broers en susters, As ons hierdie geestelike vervulling en geestelike en innerlike krag by God alleen gaan soek, dan kan ek en jy dit gaan uitleef binne in die praktyk vandag. Nou moet ons hoor. Hierdie innerlike krag is nie iets wat wat abstrakt is nie. Dis iets wat in werklikheid is. Dis iets wat vir jou mag ek dit sommer eenvoudig stel, reg word wanneer jy diep in die evangelie van die Here Jesus Christus gaan delf en in gebed voor die Here kom leef. Dan gaan jy met die krag wat God vir jou gee enige situasie wat op jou pad kom die hoof te kan bied. Jy kan dit kan hanteer. Jy gaan dit kan oorwin met die krag wat God vir ons gee. As beelddraer van God behoort ek en jy in staat te wees om alles te hanteer in die naam van ons Here Jesus Christus iewe bruur en suster ek het verlede week met u heelie klompe spanninge gedeel wat daar in die wêreld is. Nou ons weet ons lewe in spanningsvelde en goed wat ons lewe aan bande lê en is dit nie juis die krag van God die wat ons innerlike sterkte gee wat ons in staat stel om om oorwinnend binne in hierdie spanningsvelde met ons geloof te kan leef nie. So wat beteken dit innerlike sterkte? beteken ek oorwin hierdie spanning tussen voorspoed en teespoed. Voorspoed, weet ek, Here baie dankie daarvoor. Teespoed kry ek ook die krag om in teespoed steeds aan God lof en eer en dank te kan bring. Daar's 'n spanning tussen geluk en swaarmoedigheid. Geluk is dit wat ons kry wanneer ons in 'n verhouding met die Here leef. Swaarmoedigheid is wanneer ons met hierdie dinge van hierdie wêreld moet beklei. Maar innerlike sterkte is juis om dit te oorwin en dit te oorbrug. Spanning tussen vreugde en lyding. Innerlike sterkte is om derentyd selfs met vreugde deur ons lyding te kan gaan en van God se genade te kan getuig. Daar's 'n spanning tussen siekte en gesondheid. Kortliks broers en susters, innerlike krag Help vir my om al die vrese wat ek en jy in hierdie wêreld het en wat dit oor ons pad kom gooi om dit met die krag van God te oorwin. Broer en suster, ek sluit af om vir jou te vra, hoe lyk die lewe van iemand wat innerlik sterk is? Nou moet ons onthou, innerlike krag en geloof in God, vertroue in God is twee goed wat onlosmaaklik aan mekaar verbind is. So wanneer ons werklik met innige opregte geloof in die teenwoordigheid van God lewe, 'n geloof wat ons as gawe van God ontvang het, sal ons oorwinnend oor alle sondes in hierdie wêreld kan leef. Staat dalk vandag nog ietsie is in jou hart, in jou hele menswees wat jy koester wat eintlik teen die woord van die Here is, sê die Here, ek sal vir jou die krag gee om dit te oorwin. Innerlike sterkte beteken as die versoekings op ons pad kom, gaan ons nie daaraan kom toegee nie. Ons gaan dit omseil. Want 'n versoeking is maar niks anders as 'n begeerte wat my aanlok en saamsleep en op die ou end my by die dood uitbring nie. Broer suster, as ek en jy vanoggend innerlik sterk is, gaan geen pandemie, gaan geen krisis in hierdie wêreld. Ons keer om ons roeping as kinders van die Here uit te leef nie. Ons het steeds die roeping om getuies vir die Here te wees. Ons het steeds die roeping om om lief te hê. Want broer en suster, elke kind van die Here wat innerlik 'n krag het, het die Here lief met 'n opregte hart, het sy medemens lief met 'n opregte hart. Innerlik sterk mense is mense wat soos Jesus is wat diens lewer, wat die belange van ander mense op die hart dra, wat nie anders kan as om oor te loop en uit te borrel van die liefde van Jesus Christus nie, as om in woorde en dade te getuig van ek staan in 'n verhouding met die Here Jesus Christus alleen. En dan stel dit my in staat om mense te bemoedig. Broers en susters, dis ons roeping. Kom ons vat mekaar se hande in hierdie tyd. Ons bemoedig mekaar om nie moed op te gee nie, om nie handdoek in te gooi nie. Ons vat die mense in ons gemeenskap wat op hierdie stadium gebuk gaan onder rou, wat geliefdes aan die dood afgestaan het, kom ons vat hulle hande. Innerlike sterk mense help dra aan die laste van ander mense wat deur moeilike tye gaan. Innerlike sterk mense bid vir mekaar. Eerstens dan kom ek en jy dra mekaar in hierdie tyd in gebed aan die Here op. Kom ons bid dat die Here elke lidmaat, die kerk, elke een van ons innerlike krag sal gee om in hierdie moeilike tyd steeds diensnegte in sy koninkryk te kan wees. Mag die Here vir ons vanoggend hier aan herinner en hy roep my en jou op tot innerlike sterkte, innerlike krag wat aan jou geskenk word deur sy Heilige Gees. Ek gee vir jou kans broer en suster om stil te word en dalk net in een sin ehm um, vir jouself saam te vat wat het jy vanmôre by die Here gehoor? Kom ons word vir 'n paar oomblikke dan stil. Ons Vader wat in die hemel is. Dankie dat U die, die bron van innerlike sterkte en krag is. Dankie dat U die, die een is wat ons bemoedig en versterk wanneer dinge rondom ons 'n bietjie uitmekaar het begin val. Vader, ek weet as U vir ons die krag daarvoor gee, dan hoef ons nie in hierdie moeilike tye ons roeping te versaak nie. Ons kan steeds lief hê. Ons kan steeds aan U die, die lof en die dank bring en met vreugde volheid vir U lewe. Daarom vra ons Vader, lei ons daagliks deur U woord en gees om innerlik sterk te wees en volheid vir U in U koninkryk werksaam te wees. Here, ons bid vir hulle wat geliefdes aan die dood afgestaan het vir hulle wat steeds gebuk gaan onder onder Covid mag U vir elkeen Here bemoedig en versterk innerlike kraggie om ook oor hierdie siekte oorwinning te kan behaal. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus met dankbaarheid. Amen. Liewe broers en susters, u het geleentheid om ook 'n dankoffer aan die Here te gee. U ken al die wyse deur middel van SnapScan Ek wil u weer motiveer as u hom nog nie geïnstalleer het nie. Dis baie maklik en baie eenvoudig. Ehm um, en dan ook is daar die ander moontlikheid die om 'n internetbetaling te kan doen. En ons wil regtig van die kerkbestuur se kant af 'n beroep op elkeen doen, broers en susters, om ook te kyk of ons die gemeente se finansiële situasie ook op hierdie manier dan instand kan hou. Het u die afkondigings het u ontvang? en vir die um, gemeentegroepe, u kan dit daardeur gaan. Wat ek miskien net onder u aandag kan bring is dat ons sal u maar op hoogte hou van of die eredienste weer in die kerkgebou gaan plaasvind, maar volgende Sondag se erediens sal dan ook op hierdie wyse digitaal dan aan u bekend gemaak word. Kom ons sluit af met lied 513. 513, soek in God jou sterkte. Kry by hom jou krag met sy wapenrusting kleei vir my en vir jou met mag. Sou kan God jou sterkte kry by hom jou krag maak sy wapenrusting jou gebone dra lies in bloed nie maar teen toesels Deswaar teen ons elke dag se stryd en worsteling is die nie onels magtige geeste in die lewe veg ons met die Here en ons sal nie vlug are teen opregtig altyd op, op pops met die blye bootskag wat die hier verlofs met genotsvertrouwe as reskottwatkie daarmee kan ons elke aanval van die bose Van verlossende sewe hof nie kom. Maar ons met die hier swaar, dis die woord van God. Doen ons alles beden, sal die hier ons lei. Sal ons openbaken en gewapen bly. Dan sal ons kan saam staan, saam kan dit doen werk. Sou maak ons oorwinnings moontlik vir God se saak en ken. Be teensame werke in voluit as elas pa. Open die geheim na van die Here se plan. ontvang die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van sy Heilige Gees sal met elkeen van julle wees en bly tot in ewigheid.